Wel, daar sê julle, ons gaan vandag, lyk klink my na van Starens toe. Ons gaan saam met Duvan van Breda uit, en ons gaan kyk of ons 'n paar haie kan vang. Jonathan en Jessica en Michael het nog nooit 'n groot haai in die see gevang. So kom ons kyk of ons vir hulle iets kan kry. Kom saam. Ons is saam met Duvan van Breda. Duvan, dis jou speelplek hier. Ja. Jy ken hierdie plek, jy vis hom baie. Jawel. Wat gaan ons hier doen vandag? Wel, ons gaan vandag teiken wat meeste mense wat my mark is van oorsee af, almal van Frans af, Amerika, reg oor die land in Afrika, almal kom soek bronsies. Jy raai en trek lyn van jou patrol as ons absoluut niks. Wat maak 'n bronsie spesiaal? Jy is dit. So hy trek die lyn af, hy hou jou, jy gaan huil. Hulle rug gaan pyn en die bronsies hier is baie sterk. Ons het 'n groot drop-off, so 'n kilometer in hier so die water. Die massa water wat oorkom is baie. So die strome hier so is baie sterk. So hy gaan lê die stroom. Hulle moet 'n groot pectoral fin en as hy net so lê, nee wat dan. Wat is die kans dat ons iets anders optel as terwyl jy vir die bronsies gaan? Dit hang af van die watertemperatuur. As die water effens warm is, dan gaan ons net klein haaitjies, dalk 'n diamantrog, stingray, daai tipe goed vang. As dit effens koeler is, kan ons kyk na die twee banke, een aan die regterkant, een aan die linkerkant, vir 'n live bait drop, dalk vir 'n cobby of so ietsie of 'n krappie gooi vir 'n steenie. Maar all in all, nie regtig veel hier aan 'n groot pylsterte of iets in daai lyn hier. Minder as wat in Jefferys, en Jefferys gewoonlik kyk ons die pylsterte, maar hier is. Okay. Kom ons vang 'n bronsie saam met Duvan. Hoeke, ek vis altyd babelus hoeke. Eagle claw, verkieslik wie kyk kies. En ek maak altyd babelus. Kan nie drou vis vang of enige haai vis vang eintlik doen met 'n hoek wat nog 'n baba aan het. Nou as ek die drone gebruik, ek ken nou die plek want ek hengel die laaste paar dae hier, maar ek kyk gewoonlik vir 'n rippie. Rippe is waar soos daar is amper soos 'n sterk stroom vir daai wat nie weet nie. Nou kyk ek vir 'n rippie, maar nou weet ek as ek my aas sit in daai rip, dan gaan al daai reuk van die aas saam met daai rip uitgaan. En dan gaan die reuk van die aas jou moontlik ver travel en dan gaan die haai gaan dan teen daai rip opswem en die aas kom soek. So dis ook wat lekker is van my 12 Pro met die kamera. Kan ek mooi sien. Ek gaan nou gleer omdat daar 'n foon naby is. Maar kan ek mooi sien waar die rips is. Hy is nou 'n bietjie uitgeëet, maar dis 'n solid vis. Dit was nie 'n klein greitjie nie, 'n klein greitjie by oor die helfte. Hierdie was definitief 'n bronsie trek. So hulle is hierso. Ons moet net nog een kon wins om weer te eet. So ons gaan nou 'n live bait try. Hier is ons live mullet. My go-to aas, een van my favourite aase. Enigiets in die see eet hom. So as jy hom drap aan enigiets kan jy hak so. Dis altyd 'n lekker ding. Mooi te weet wat jy gaan hak. So, en 'n laaste koffietjie voor die aksie gaan begin. Wat Duvan sê, hy sit die aas uit. Vat dit redelik ver uit. Daar's 'n ripkarrent wat loop. So as die sandhaai en die ander aas nou daar binne lê, dan trek die geer nou so af met die stroom. En die bronsies kom op met die stroom. So dit vat so tydjie vir die aas om te settle, bietjie die geer in te sit in die water. En dan begin hulle opkom. Nou die eerste een was nou hier gewees. En ons het 'n tyk gehad, maar hy het hom nou nie heeltemal geëet nie. So hulle proe nog. So ek dink die tyd begin nou reg raak, is op die oomblik hoogwater.
En ons is op die regte tyd hier. Dis nou so 8 uur. En ons die aase is uit. Dis reg, ons is opgewonde. Ek het nou die mallet gereken in 'n manier wat hy lekker lank lewendig bly. So hy's nêrens gepenetreer. Hy's net bo die oogies met 'n cable tie. En 'n stukkie spons vooraan om 'n bietjie die staal ligter te maak. En dit is 'n vinnige groeiende vis. Jy mag 50 hou van hulle 'n dag. So, al is hy dalk lewendig en dit lyk bietjie inhumane. Hulle is maar so sardiens, jy weet, daar's baie van hulle en hulle is actually mature baie vroeg. So their lifespan is very short. Ordentlike bronsie pick-up. Op 'n Santai gearbox. Mooi opgetel. Nie massive nie. Maar mooi vis. Wat in agter gekom is gehaak. Dan. Nou en dan kom maar 'n waartjie of 'n golf oor hom. Sodra daar nie water is nie, spring uit en op die pectoral fins en ons gaan na hoek uitkry. Jy kan sien hy rondie swem weg, baie mooi gesond. Weer eens die sirkelhoek, die groot tackles en die fights die lankie. Ons hou hom heeltyd by die water en dit is 'n quick release. Well done. Well done. Okay, minder as 'n uur vir 50 minute gespeel. Lekker sterk, want dit is 'n mannetjie. Mannetjies kook hy harde. En lekker, het hy deur gehad. Nou die een wat achter die camera staan is Jessica, so die volgende ene wat gaan is hare, kryf hier. Sirkelhoek het hom in die kant van die berg, so ons nou maklik die hoek kan uithaal en die vis kan terugsit. Sy gaan perfek in die kant, BKK, beste hoek in die mark, kyk hoe maklik is die hoek uit. Nou sy, prachtige mooi vis hier. Verskil is hierdie. Vir bronsie het hy nie dit nie.
bietjie vaaler in kleur ook die grey. Brons is obviously bietjie meer brons, maar die maklikste way om te tel is hierdie rippeltjie, brons het niks so rippel. Right, so daar is twee dinge wat vandag baie moeilik gemaak het. Een is die water is baie warm in Jefferys Bay nou vir maande lank. Van die warmste water rekord het in meer as 10 jaar die jaar. So dit het baie van die species wat ons gewoonweg vang in 'n ideaal of typical day, het dit uit die equation uitgehaal. Sorry, ek neem 'n bietjie my taal hier. Dis een ding. Die tweede ding wat moeilik gemaak het, die tweede ding wat vandag moeilik gemaak het, daar was 'n moerse klomp sardine activity die laaste 2 dae. En gister was daar rugby velde vol. Daar spring, what jumped there? There's something jumped. Watch someone's rod there, there's something massive jump. Sorry. Wat ek sê, daar was rugby velde vol sardine activity. En nou wat gebeur het, is daar so baie sardine activity na by die kant kom, trek het al die vis wat die banke patrol vir sandhaie en vir lewendige hardes, trek het sardienste, want sardienste is baie nutritious. So dit is regtig ietsie wat vir hulle baie maklik is om te eet, en het geef hulle baie energie. So dit trek letterlik al die vis weg van die kant af, en vandag is daar niks as sardine activity nie. So die vis is allemaal saam met die sardienste diepsee toe, en dit het regtig vandag moeilik gemaak, maar ons het aangehou, ons het die regte haas, weet ons het die regte haas, gewees op die regte plek, ons het letterlik net gewag vir die windows, en ons het 2 visse aangekry, 1 geland sover, en ek is redelik seker, ons gaan hierdie ook kry. Hy gaan die kar vlaag, hy is wat sê man, een mabelkaart. Kijk Johnny, hy is amper op die kant, wel dan. Dankie toch. Ja. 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 Maar hy gaan bedaar later vanmiddag en die water is op pad om in te kom. So, daar is ook 'n paar positiewe. So, daar is vir 'n groot reintjie. Ek verwag dalk 'n diamant of 2. En as ons lucky is, met al verne is hy sorgpijlie van. So, kom ons check. Okay, so ek hardloop net gou deur 'n strop wat ek hier so baie gebruik. Ek gebruik so 2.5 meter staal. Dit is die sweet spot. Ek gebruik gewoonlik 'n 12.0 BKK monster circle. En obviously maak ek die hoeke heeltemal babelus. Vir daai mense wat nie weet nie, om die hoek te connect met die staal gebruik ek 'n snelknoop. Druk hom van die voorkant van die hoek af na die agterkant toe. Af met die shank. En dan wrap ek net die lang stukkie om 5 keer. Nou, die belangrike deel is om hierdie van agteraf deur te druk. Baie belangrik. Here we go. Met die swivel doen ek 'n gewone figure eight. So ek het 'n redelike lang tag end en ek grap hom met ek rap hem oor die staal en my vinger. So die lekker ding is, jy wil hê jou vinger moet so half die staal in plek hou. Die tweede end moet half parallel loop met die ander staal. En dan rap jy net die tag end om die vinger en die staal. 3 keer. 2, 3. Nou haal jy hem van jou vinger af. Weer eens van achteraf. Nou belangrik met hierdie knoop is, moet jy nou net styf trek hier. Vou hem uit. En as jy hom uitvou, dan moet jy ietsie soos dit kry.
En dan die ander belangrike ding is trek hom eers styf. Moet hom nie aftrek nou nie, want dan gaan hy jou stalk krinkel. So jy wil eers hierdie knoop styf trek. So. Dan nou half is wat ek wil hê moet wees. En dan gebruik ek my duim en my vinger net om hom af te gly. Dan gaan hy stal perfect by. Niks se krinkel nie. Voilà. There is your finish knot. Dan gooi net hierdie stuk weg. And there we go. Kom, trek hom. Mike, cowboys don't cry. Kees? Cowboys don't cry. Het is in Kempton groot geworden. Precies, die kan de cowboys lezen geven. Wel, daar is hy. Die zon is bezig om te zak. Dit was een baie lekker, kan ik maar zeggen, interessante 2 dagen samen met Duvan. As daar nou iets is wat ek geleer het in hierdie 2 dae, is as jy nie die area ken nie en is moeilike omstandighede, wel as jy nie die area ken nie, dan is dit moeilik om by jou plek te kom hengel. As jy 'n ervare gids het soos Duvan, is dit makliker. Maar nog steeds, ons is in uiterste moeilike kondisies gewees hierdie afgelope 2 dae en toch het Duvan dit mag werk, want hy het goeie kennis. Net. Maar wel, ons staan nou hier, so ons is daar is nog 3 stokke in en enig iets kan nog gebeur, maar vir alle praktiese doeleindes, ek dink dit is op die einde van die 2 dae. So Duvan, baie dankie vir jou en dankie dat jy lekker saam met stywe lyne gekuier het. Ja, was vir my lekker om julle te hê. Die kondisies is regtig taf, maar... Nou sê my Duvan, as die kondisies is nou vandag, nou môre begin die Nationals hier so, dan gaan die ouens vis. Jy kan nie die weer kies nie, jy kan nie die kondisie kies nie, jy kan nie die watertemperatuur kies nie. Nou, wat doen jy anders dan in sulke kondisies waar dit moeilik gaan? Watter uiterste toe gaan jy? Praat jy nou van 'n gidse perspektief of 'n kompeterende perspektief? Want ek kan jou 2 antwoorde gee. Ja, maar uit 'n gidse perspektief is dit ook kompeterend, want onthou, of course, ja, die jou kliënt kom boek weke of maande voor die tyd. Hy het nie die luxury om te sê, "Wow, die weer lyk mooi, kom ons gaan vis." So vir jou uit beide 'n kompeterende en 'n gids perspektief is dit moeilik as die omgewing, as die kondisies change. So wat doen jy dan? Die belangrikste ding is om, as jy nou kompeterend is ook, is om jouself selfvertroue. So jy moet weet, okay, ek ken die plek, ek was al hier, ek verwag hierdie 4 spesies om te byt. Ons water is nou baie warm en ons sit met 'n suidewind en 'n laag lugdruk. So ek weet die 3 visse wat dalk sop eet in hierdie situasie is 'n diamantrog, dalk 'n reggie, jy weet daai tipe visse. So ek probeer juis daai visse vang. Ten minste vang met byt. Dis dieselfde as enige kompetisie. So jy default, as ek so kan sê, amper terug na jou mees gemaklikste kondisies, dit wat jy verseker weet werk. Yes. Want as min dinge werk of as dit moeilik is, dan is dit wat jy weet die beste werk altyd jou go-to. Ja. Back to basic. Maar soos ek jou gesê het met hierdie stok, ek sit altyd soos 'n bargain stok uit. Ja. Hou hom weg van die ander stokke. Fokus met twee rotate hierdie heel tyd en jy probeer maar teken wat jy dink gaan byt en dan sit jy altyd 'n stok aan die een kant om ek like te doen. Wat ek weet, okay, jy weet, as daar dalk 'n surprise visie verbykom, dan is ek gekeer en ek's reg vir hom ook. Dis soos 'n lotto stok. Ja, dis 'n lotto stok, ja. So as hy gaan, dan weet ons dis 'n groot vis, yes. Want dis 'n groot stuk aas aan. Ja. Jy weet, dis soos 'n solid stuk vleis en dis wat nou uit is hier. So, Duvan, as die ouens, as jy kan raad gee met betrekking tot mense wat graag saam met jou wil kom hengel, wat is die beste tyd, wanneer gebeur wat in Jefferys? Om vir die waarheid sê, laaste 2 dae seker top 10 van my tafste daar ooit, dood ernstig. Suid, warm water, dit was taf, maar oor die algemeen kan jy maar amper jaarliks vis in Jefferys. Ek sal sê die slegste maand, moeilikste maand is seker September, jy weet, June, July, August, September is taf. Although jy kry meer eetvis dan, so as ek, kom ek sê maar net, as jy nou wil eetvis vang, dan kom ons kyk, dan kyk jy na June, July,
August, Oktober. As jy nou wil haaie vang, enig iets van einde Oktober tot einde April, Mei. Okay, so ons was nou reg op die haai tyd, maar met die warm water wat nou in is, is dit nou 'n bietjie moeilik. Maar nog steeds, ons het ook vandag het ons 'n mooi diamant rog gevang. Nie massief maar redelik groot. Daalftag gevis, ja. Ja, dis waar ons het eers 1 uur begin. En ons het 'n mooi smoothie gevang. Wat ook 'n mooi vis gaan nou. En ons gaan nou 'n reggie vang. Of as ons nou 'n pylie vang, dan staan ons hier so tot vanaand 10 uur. Ja. Maar Duvan, baie dankie, dit was lekker om saam met jou te kuier. Nee, ek het dit waardeer, baie dankie. Ek moet net sê ook, dit is altyd belangrik om, as jy kom, is ook om jou tyd te geniet. En jy gaan jou tyd meer geniet as jy kalm is en rustig is. En jy is hier vir 2, 3, 4 dae. En jy sien ook ander goedes in Jefferys. So, ons spandeer tyd in die dorp ook. Dis lekker hier so. Ja, ek moet sê, dit was nou baie lekker gewees saam met Duvan. Gister het ons lekker worsies gebraai op die strand. Vandag, hy sit so mooi skerm op, ons het lekker gesit en koffie gedrink en so, dis eintlik lekker ontspanne en jy kuier en jy leer en die mense kom by jou hier verby en allemaal ken vir die want so, jy leer baie mense ken nie, so dis nie net 'n sterk hengel expeditie nie, dis 'n lekker kuier dag. Dankie, nou ja, as ons nie iets groots van binnen die volgende uur tot die son weg is nie, dan is dit die einde, en dankie dat julle dan saam met ons gekuier het. Ons sien julle weer. Dan weer. Cheers.